ons wat in uitsig woon, ons word elke dag met messe en vuurwapens gejaag van die skool af. Soms maras moet ons wachten wanneer die politie kom by ons. En vir ons misschien nou veilig te kry toe by die huis. Of ons moet nou ja wacht om saam met een groot mens of een groot vrou te loop. Wat net die kant op bly wat ons kan veilig in die huis toe bring. Van soos van maandag toe hulle een van my weer gejaag het. Maar toe gee ek hom die kans om my te laat jaag het. Toe hardloop ek vooruit. Van toe haal hy een groot lang mes, net so lang mes uit om vir my te steek in my rug en toe. Maar toe hardloop ek te vinnig vir hom. Toe moes ek nou eerst weer staan. Toe kom haar weer polisween aan. Toe sê ek die polisween. Hulle begin nou weer met ons. Toe sê hulle nee, ons gaan nou af aan hulle toe. Maar hy het weer nog al voor die school gestaan. Toe draai, hy klomp. Leid is weer terug. Van hulle sal nou weer van my. Een van my vrienden gezag het om. Voor nou weet, hy slaat my nie. Slaat my goed te wat hulle het. Maar ek weet ek nie, wat so hulle rera van my af het. Of wat het ek rera van hulle gemaakt het. Want elke dag woord, ek al nog een jaar van die school af. Op die school ek slaat toen hulle niks in my oor sien. As separate hulle niks sien, maar zodra die school nou net uit is, dan wil hulle oors loop en jaag met meste en sulke goede. Soos pauze, toe het hulle vir my een dreigement uitgestuur. Toe sê hulle dat hulle gaat vir my, specifiek vir my met een mes steek, dat ek in ICU gaat lê. Toe sê ek vir die een wat nou vir my kon sê, dat hoeke sê jy sê jy net hoete vir my, wat ek het niks vir julle gemaakt het, wat toe sê hulle nie, sy is betrokken in die dinge, toe sê ek nie, ek is betrokken nie, nie vir my druk in julle goede, wat ek wil visie,